Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingstyd saam. Ons kyk na die woorde van die topleiers, natuurlik Johannes, wat so naby aan Jesus geleef het, teen sy bors gelê het, 'n boesemvriend van Jesus. Hoor hierdie woorde wat hy sê, 2 Johannes 1 vers 7. Baie verleiers het die wêreld binnengedring. Hulle hou aan ontken dat Jesus Christus 'n ware mens van vlees en bloed geword het. So 'n persoon is 'n verleier en die anti-kris. Nou as jy verder gaan lees, ons nou nie tyd daarvoor nie, maar as jy verder gaan lees, sê hy, jy moenie eers so 'n persoon groet met die hand nie, want mense wat na julle kyk kan dink, jy stem met hom saam en jy praat saam met hom. Wow, dit is harde woorde. Ek het hieroor gepraat en gedink en al preke uitgewerk, die liefling disipel, die disipel van liefde. Die disipel wat sê alles wat ons doen moet gevul wees met liefde. Die disipel wat sê God is liefde en as ek en jy ons medemens lief het, dan volg ons Jesus. Die disipel van liefde skryf wat? Dat partykeer is liefde harde konflik. Partykeer is liefde, jy groet nie eers iemand nie. Ek bedoel, Jesus sê jy moet jou vyande vriendelik groet. Hier kom Johannes en sê, hoor jy, daar is sekere mense wat jy nie eers groet nie. Vir my is dit my denke, Johannes, jy is bietjie rof. Partykeer is dit juist, as jy jou vyand groet, wat jy hom skaam maak en liefde wys, wat jy hom skok en daai goed. Maar ek dink daar is iets in dit, wat ek en jy moet raak sien. Daar is 'n sekere tyd en 'n sekere plek, wat jy moet pas op vir verleiers. Jy gaan nie hulle beïnvloed nie, hulle gaan jou beïnvloed. Jy gaan nie hulle wen met liefde nie, hulle gaan jou wen of probeer wen met skynheiligheid, met agterbaksheid, met bedriegheid. En hier is die woorde, ek en jy moet onderskeid hê. Ons kan nie net blindelings naïef deur die lewe gaan nie. Ons kan nie net alles op die hooi sit van liefde, liefde, liefde nie. Liefde kan ook konfronteer. Liefde kan ook nee sê. Liefde kan ook sê nooit weer nie. Liefde kan 'n grens trek. En ek en jy moet dit raak sien. Die disipel van liefde, die lieflingsdisipel, het gesê, daar is iemand wat ek nie eers sal groet, as ek verby hom loop he. So ek en jy moet iets verstaan van die liefde kan nie sê. Die liefde het onderskeid. Die liefde is nie blind nie. Die liefde is nie naïef nie. Kom ons bid vir hierdie wysheid vandag. Hemelse Vader, liefde is definitief nie maklik nie. Want baie keer moet ek my vyande lief hê. Baie keer moet ek mense vergewe. Jesus het sê, ek moet vir hulle 'n glas water gee as hulle my water vra en daardeur maak ek hulle vuurrooi van skaamte. Maar Johannes wys ons ook dat liefde trek ook 'n streep. As iemand aanhou seermaak, as iemand aanhou mense te nakom en bedrieg en as mense die kerk skade aandoen, dan sal ook 'n streep. Here, help ons met onderskeid. Vul ons met die Gees, dat ons gelei word deur die Gees in elke situasie. Here, die liefde is regtig nie maklik nie. Maar as ek gevul is met U, sal ek beter doen. Dankie daarvoor, gee vir ons hierdie wysheid om reg lief te hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons dienste op SABC 2 om 11:00. Daar is ook Facebook ons dienste lewendig, streaming en al hierdie plekke. Geniet dit saam met ons, groei saam met ons om mense van liefde te wees. Goed gaan, sien jou weer.